Hi julle, dis Wilmarie. Welkom by die vlog. Vlog nommer 4. Ons is hier so 'n random bos saam met my beste vriende. Ons braai marshmallows en ja, sê hallo Ilani. Hallo julle. Wilmarie, niemand gehelp. Handre, ek dink ons moet dalk gou nog 'n bietjie blits gaan kry. Ja. Niks. Henry het seker nou weer geskrik vir 'n spinnekop. Ja, seker. Ek gaan maar kyk wat dit is. Kom ons gaan explore. Okay. Jana. Jana, rus die staaks nie. Jana. Pas op met die stok daar so. Kijk jylle, so ons loop nou hier so in die paadjie af in die bos en... Oh, sample stok! Was jy okay? Ja, was seer. Oh my word, a boomerang! Ja, Ilani, het jy dit... Ilani! Okay.